Goeiemôre en baie welkom by Ritme Aanlyn. Ek is bly jy is ingeskakel en dit is vir ons wonderlik dat ons hierdie platform het om so saam die Here te kan aanbid en saam met sy woord te lees. Nou vandag is nagmaal, die eerste Sondag van elke maand. So as jy tyd het of 'n kans het, kry 'n kelkie sap en 'n broodjie reg en deel dit sommer vir die hele gesin of as op jou eie is, gebruik wat in jou huis is. As jy nou nie presies 'n sappie of iets het nie, gebruik wat jy het en dan is jy so deel van die nagmaal en jy hoef nie 'n lidmaat te wees nie. Jy moet net glo dat Jesus vir jou gesterf het en opgestaan het uit die dood. Maar ons gaan later by dit uitkom en voor ons saam gaan sing, kom ons bid net eers saam. Almagtige God en Hemelse Vader, U het van die begin af het U gekom en het gesê maar ek wil in 'n verhouding met elkeen van julle staan. Here, in die wêreld het gekom en sonde het gekom en daar het 'n skeiding gekom en tot U seun gestuur. En dis wat ons vandag by 'n nagmaaltafel ook vier, maar Here, dit gaan oor meer as dit. Dit gaan oor 'n liefdevolle Vader wat betrokke is in ons lewens, wat vir ons saam met ons is en beloftes het, wat sê ek het beloftes vir julle, julle is my kinders, julle is my volk. En mag ons vandag weer aan daardie beloftes vashou, mag ons vandag iets van die koninkryk beleef, iets van die koninkryk ervaar en mag dit openbaring vir ons wees wat ons in ons wêreld kan indra, sodat ander mense in ons lewens U koninkryk kan beleef. Ek bid vir hierdie tyd saam, Heilige Gees, dat U vertrekke, leefvertrekke, slaapkamers, waar mense ook al hierdie sit en kyk, mag U dit vul en mag die atmosfeer so tasbaar wees van U teenwoordigheid, dat wanneer ons 'n lied sing en 'n skrifgedeelte lees, dat U net met ons harte sal werk en verandering in ons lewens sal bring. Ek prys U en ek dank U vir dit wat reeds in ons gebeur, in Jesus naam. Amen. Nou ja, tyd vir sing en saam die Here se naam groot maak en te aanbid saam met die aanbiddingsspan wat julle nou al oor hierdie klompie maande saam al goed leer ken het, maar mag jy ook vandag op die woorde konsentreer en regtig die Here uit jou hart uit dien en eer. Miskien sing jy dit nie hardop saam nie, miskien net sommer sag, maar fokus op dit en mag dit 'n gebed wees. Kom ons sing lekker saam. is die Alpha en
ons leef. U is ons lewe, U is ons vrede, die ganse skepping sal U eer. Gee jouself en gee alles oor aan die Vader, wat sy seun vir jou kom gee. Onverdiend is ons gered deur die lam wat vir jou en my kom sterf het. Sonde is vergeef, genade is gebruik, ons lewens sal van U sing en ere aan U wyk. Die skepping sal juig en ons harte sal getuig dat Jesus lewe. Die kettinge is gebreek en die bose magte weet, wie is ons Here? U is ons Here, Koning Jesus. Die skepping sal juig en ons harte sal getuig dat Jesus lewe. Die kettinge is gebreek en die bose magte weet, wie is ons Here? U is ons Here, Koning Jesus. Koning Jesus. De sonde is vergeef, genade is gebring, ons lewens sal van U sing en ere aan U bring. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe, in wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace, this is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you done for me. Who brings out chaos back into order, who makes the orphan a son and daughter, the King of glory, the King above all kings. Who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance, the King of glory,
the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you done for me. Ek wil voor ons oë sluit, dis so 'n bekende lied hierdie, genade onbeskryflik groot, en is een wat net by die aanhoor daarvan kry ek al hoendervleis en dit het soveel betekenis, maar dis wat dit werklik is, genade onbeskryflik groot, dat ons tot almagtige God, die skepper van die heelal, wat woorde gespreek het en alles geskep het, mag aanbid en mag eer en mag dien, en in daai gedagte wil jy nie net so jou oë sluit en aanbid ons saam. Here, dankie vir hierdie genade onbeskryflik groot. Ek weet dit is vir ons alledaags om op 'n Sondag by mekaar te kom en kerk te hou op 'n vreemde manier. Maar dis genade dat ons U mag aanbid. Dis genade dat ons tot U mag spreek en U naam mag aanroep. Dis genade dat ons die waarheid ken dat Jesus vir ons sondes kom sterf het. Dankie vir genade onbeskryflik groot vir 'n nuwe dag. Vir lig in ons longe en 'n hartklop. Dankie dat U ons God is en vir ons voorsien in 'n wêreld wat so vreemd en so deurmekaar en so onderstebo is. Kom U vandag weer en U wys vir ons U almag en U grootheid. Mag ons dit beleef en ervaar en ons prys U vir hierdie tyd saam, want dit is alleenlik genade onbeskryflik groot. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Nou ja, jy kan as jy gestaan het weer lekker sit en eet dingetjie nader hart, nog nie nou die broodjie en die sappie nie, ons gaan later by dit uitkom. En dis wat eintlik lekker is ook van, om op 'n gemaklike manier die skrif oop te maak en saam te lees. Nou ja, ons is besig die afgelope 3-4 weke met die Koninkryk van God, 'n nuwe reeks, wel, is nie meer nuut nie, ons is al besig, en ons praat baie oor, maar dit is, soos ek laasweek ook genoem het, nie die gewildste tema nie. Ons wil goed hoor wat sê, hoorie, dis ook my finansies regryk, dis ook my vrou regryk, of my kinders, of my rugby span, ons het 'n klomp goed wat ons wil hê moet gebeur, maar die Koninkryk van God is die belangrikste waaroor ons kan praat, veral in 'n tyd soos hierdie. In 'n COVID-19 waar 'n wêreld, nie net 'n land, nie net 'n dorpie, 'n wêreld tot stilstand gekom het, en ek sê hierdie oor en oor, is hierdie die beste tyd om die Koninkryk van God te soek, te probeer verstaan, want ons praat nie baie oor nie. En meer as 160 keer kom dit voor in die Nuwe Testament. Inteendeel, Jesus kies hier om oor die Koninkryk van God te praat, toe hy uit die woestyn uitkom. Toe hy sy bediening begin, is dit die heel eerste ding waaroor hy praat, is oor die Koninkryk van God. Na sy opstanding, kies Jesus om oor die Koninkryk van God te praat. Hy kon gepraat het oor hoe sleg dit is om dood te gaan,
hoe sleg het is hoe die mense hom seer gemaak het, wie almal weggehardloop het. Hy kon gepraat het oor hoe dit voel om af te daal na die hel toe en die hel se deure toe te sluit en oorwinning oor die duiwel en die Satan te bring. Hy kon oor 'n klomp goed gepraat het, maar Jesus kies om oor die koninkryk van God te praat. En ek dink dan, as ons nie oor die koninkryk van God praat, as ons dit nie soek en dit bestudeer nie, dan mis ons iets en ons mis 'n groot deel van wie God is, wie Jesus is en ook die Heilige Gees. Nou vandag weer eens gaan jy dink, maar ek het nou antwoorde nodig. Daar is ek het 'n wêreld wat heeltemal deurmekaar is en ek weet nie of ek heeltemal oor hierdie tema wil praat nie, maar ek bid regtig dat jy by sal bly vandag en saam sal indelf in hierdie teksvers en mag God in die Heilige Gees 'n openbaring hier vir ons bring wat my en jou lewe vorentoe kan verander. Nou ons begin met 'n teksvers waarmee ons laasweek afgesluit het in Matteus 6 vers 31. Dit sê: "Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, en dan sal hy al hierdie dinge gee." Ook al hierdie dinge gee. Nou ons ken hierdie vers, ander vertaling sê, soek allereers die koninkryk van God. En dis 'n vers wat so fundamenteel is, waaroor ons vandag gaan praat, en ook eintlik waaroor hierdie hele reeks gaan. En Jesus eintlik ons lees hierdie stuk en ons dele waarvan ons hou, wat ons sê, ja, praat bietjie daaroor, of nee, ek wil nie daaroor praat nie. En dis hierdie goed, jy sê hoe kan ek nie bang wees oor wat ek eet of wat ek moet drink nie. Jy het nie 'n lekker city idee wat in my lewe aangaan nie. Jy weet, ons 'n beperking op 'n klomp goed en ons het maniere wat ons sê, maar Jesus, ek stres oor hierdie goed. Die lewe is anders maar Jesus kom en hy sê, die hemelse Vader weet wat elkeen van ons nodig het. En ek weet, in jou lewe, in my lewe, en in klomp mense se lewens, is dinge nou heeltemal deurmekaar, en is chaos, en geld het opgedroog, en 'n klomp goed, en ek wil nie week na week op het hamer nie, maar dis ons realiteit, dis waarna ons nou in die gesig staar, daar's siektes wat gebeur, en geliefdes raak siek, en mense gaan dood oor benullighede, en jy dink, dit kan nie gebeur nie, ek kan nie verstaan wat hierdie in ons wêreld gebeur nie. Maar Jesus kom en hy maak ons rustig. Hy sê, God sal al hierdie goed wat jy so na soek, sal hy vir jou gee, maar soek eers die koninkryk van God. Nou die laaste deel hou ons van. Ons sê, ja, nou begin jy praat man, praat oor dit, van hy sal al hierdie goed vir my gee. Maar hy sê, ek kan dit nie vir jou gee, tot jy eers die koninkryk van God verstaan en gesoek, en dit jou hoogtepunt is. Jy sien dit draai eintlik ons hele wêreld onderste bo. En ons is in 'n wêreld wat onderste bo voel. Iets wat ons nog nooit beleef het nie. Kinders het nog nooit, nie ons nie ons ouers voor ons nie, hulle ouers het iemand al beleef waardeur kinders vandag gaan deur, nou het jy skool, nou het jy nie skool nie. Studente wat eers volgende jaar graad vang, nou daar is ouens wat eers die volgende jaar graad gevang het oor hulle vakke gesleep het, maar hierdie is anders, hierdie is ek's optrek, maar ek vang eers volgende jaar graad, of werke wat stop, dis 'n onderste bo wêreld waarin ons leef. Maar eintlik wil ek vir jou sê, as ons volgelinge van Jesus is, moet hierdie goed ons eintlik nie heeltemal ontkant vang nie. As ons sê ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie, beteken ons wortels is in God geplant, is in die hemel geplant. Dit beteken ons kyk anders na hierdie wêreld, amper onderste bo. So die wêreld moet eintlik die heeltyd vir ons onderste bo lyk en God se koninkryk moet vir ons reg lyk. Maar ongelukkig het die wêreld vir ons 'n prentjie geskets van hoe die wêreld moet lyk, hoe ons koninkryke moet lyk, en dit lyk vir ons reg. En dan wanneer God kom, wanneer Bybel kom, wanneer kerk kom, wanneer godsdiens kom, wanneer Jesus goed kom sê, dan lyk dit vir ons onderste bo. Dan dink ons, maar dis nie hoe dit werk nie. En Jesus ook, toe hy op aarde is, toe kom draai dinge onderste bo vir die disippels, en vir die mense wat na hom luister, wat hom volg. Sy eerste preek, bergpredikasie, wat in Matteus ook opgeteken is, Matteus 5, maar in Lukas 6 word dit vir ons so opgeteken. Jesus voor 'n groot skare, 6 vers 20, Jesus het sy disippels aangekyk en gesê, geseënd is julle wat arm is, want aan julle behoort die koninkryk van God. Geseënd is julle wat nou honger het, want julle sal versadig word. Geseënd is julle wat nou huil, want julle sal lag. Geseënd is julle wanneer die mense wat julle haat en julle verstoot en uitskel en julle naam vermy soos iets wat sleg is, alles ter wille van die seun van die mens. Nou as ek dit begin lees, dan dink ek, dit is onderste bo. Want nog nie een keer wat ons as gemeente by 'n plek waar armoede so ooglopend is, kospakkies afgelaai het, ons daar gestaan en gedink, yes, hierdie ouens is geseënd nie. Het nie al weggery en gedink, hierdie ou, hulle living the dream, nee, het nie kos nie, wag vir mense om dit te bring nie. Nog nooit by 'n begrafnis, wanneer mense huil en hartseer is, het ons daar gestaan en gedink, yes, geseënd is hulle, want hulle gaan weer lag nie.
En ek is nie ligsinnig wanneer ek hierdie goed sê nie. Sien, wanneer ons hierdie goed lees soos wat dit hier staan, dan begin dit ons wêreld onderste bo gaan. Ons dink maar, hoe kan dit wees? Jy wat nou as gevolg van dit wat nou in Grendelstaat gebeur, nie meer inkomste het vir soveel maande nie, jy voel nie geseënd nie. Jy voel, hoorie, nee, die lewe is hard, die lewe is taai, ek weet nie wat ek gaan doen nie, ek is besig om angstig te raak. En dan kom Jesus en hy sê, geseënd is dit, en ons wil amper uitskree, maar dit werk nie so nie. Dit kan nie so werk nie, ek kan nie geseënd voel wanneer ek niks het nie, ek kan nie geseënd voel wanneer ek sukkel nie, ek kan nie geseënd voel wanneer mense doodgaan nie. Ons sukkel met hierdie deel, en jy wil amper sê, daar is, ek het genoeg gehad, ek sit hierdie TV af. Ek sit my rekenaar klap ek toe, want die goed maak nie sin nie, dit kan nie so werk beteken dit ons gaan almal die hele tyd moet arm wees. Wil jy vir my sê, ek mag nooit geld hê nie, mag nooit gemaklik wees nie, en dis nie wat hierdie teks sê nie. Jesus sê, as jy die koninkryk van God soek, en die koninkryk van God kry, en besef waaroor dit gaan jy nog steeds geseënd wees, al is jy arm. Gaan jy nog steeds geseënd wees, al huil jy, gaan jy nog steeds geseënd wees wanneer jy honger is, jy gaan besef, daar's 'n groter koninkryk wat in beheer is, en God is aan bewind van hierdie koninkryk. So ek wil jou uitnooi vandag, bly by my hierdeur, want sien Jesus, behalwe vir dit wat hy daar by die bergpredikasie sê, kom sê hy nog 'n klomp ander goed wat hy sê, hoor, as iemand jou op die een wang klap, draai jou ander wang, wat op die ander wang ook slaan. Nou ek weet, dit het al baie verkeerd geloop in gesinne, waar boeties en sissies beklei en 'n Bybelse beginsel probeer toepas, maar hy sê 'n klomp goed, hy sê, hoor, wie eerste is sal laaste wees. Hy sê, wie koning wil wees, of wat dienaar, of wie baas wil wees, moet eers slaaf word. Hy sê 'n klomp goed oor en oor, wie swak is eintlik sterk. En Jesus kom gooi alles onderste bo, en vir die disippels maak dit nie sin nie, vir die mense om hom maak dit nie aldag sin nie, en vir my en jou maak dit nie sin nie. So, ek wil jou vandag vra, moenie skuldig voel nie. Vandag is 'n tyd waar ek en jy saam deur hierdie kan werk, en die Heilige Gees ons dinge kan openbaar, en sê, maar, verstaan jy nie hoe die koninkryk van God werk? As jy dit eers sien, dan is dit soos 'n driedimensionele prent, wat ewe skielik net oopmaak, en ons klomp dinge begin verstaan. Sien, Jesus kom, en hy kom verduidelik oor en oor, dat dinge nie lyk soos wat ons dink dit moet lyk nie. Dis eintlik wat hy met al hierdie goed kom sê. Hy sê, julle sien een ding, maar die koninkryk van God is anders. Hy sê, julle wil 'n ding so doen, maar die koninkryk van God is anders. Sien, hy oor en oor kom sê hy, dis onderste bo, dis andersom, dis andersom, dis andersom. Maar ons, in hierdie wêreld, en met Hollywood, en TV, en flieks, en sepies, wil ons 'n sekere prentjie. En wanneer God nie in daai prentjie pas nie, wanneer Jesus se skrifte nie in daai prentjie pas nie, wanneer ons nie lees wat ons wil lees nie, dan gooi dit ons wêreld heeltemal onderste bo. Nou Jesus kom doen dit weer, en hy kom gooi die disippels en die mense om hom se wêreld weer onderste bo, toe hulle begin sien, maar Jesus gaan koning word. Hulle begin sê, hy gaan 'n leier word, en hy sê vir hulle, hy gaan koning, hy is koning. Maar hulle verstaan dit in 'n wêreldse koninkryk. En Jesus weer die hele tyd, hy praat van God se koninkryk. En hierdie ouens het 'n gedagte van hoe dit moet lyk, en wat moet gebeur, en hulle wil mag hê, hulle wil gesag hê, die Jode het verlang swaar gekry, die Israeliete het swaar gekry, die Romeinse ryk is sterk, almal word verdruk, so hierdie ouens het 'n prentjie van hoe dit moet lyk, en Jesus kom draai dit onderste bo, Matteus 20:25. Jesus roep hulle toe nader en sê, julle weet dat dit by die nasies so is, dat die regerders oor hulle baas speel, en dat die groot manne die mag oor hulle misbruik, maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees, en elkeen wat onder julle die eerste wil wees, moet 'n slaaf wees. En ek dink hierdie ouens het gedink, wat? Hoe kan dit wees? Here, ons kan nie meer laer wees as wat ons is nie. Hulle onderdruk ons, die Romeinse ryk, u moet nou net kom en die Romeinse ryk oordruk, en hulle omgooi, en hierdie koninkryk laat val, sodat u kan opstaan as koning, en dan kan ons weer dinge, dan kan ons bietjie ons reëls en ons wette en dinge kan begin werk. En ek wil vandag vir jou sê, as jy miskien bietjie rebels voel, en voel maar dinge moet nou verander. My wêreld is onderste bo, wil ek jou net een ding vra, en ek wil jou amper smeek, moet niks doen voor jy nie eers die koninkryk van God gesoek het nie. Moenie groot besluite neem nie. Moenie luister na wat die duiwel in jou oorfluister en sê, hoorie, maar jy moet dit doen hierdie ding, dis al hoe jy gaan uitkom. Soek eers die koninkryk van God. Soveel mans en vrouens het al hierdie fout gemaak, wat hulle eie koninkryk in mekaar tuimel, en hulle maak 'n vinnige besluit. En Jesus sê, soek eers die koninkryk van God, al lyk goed nou onderste bo, hy kan dit weer regdraai, hy kan dit weer omflip en sê, maar nou is jy weer op jou voete, jy kan net op jou voete kom as ons die koninkryk van God soek. Ek praat vandag met iemand daar buite wat op die punt is om 'n verkeerde besluit te neem, wat vinnige besigheid wil toemaak of oopmaak, of wil skuif, wil tassies pak, wat ook al, moet niks doen, voor jy nie tyd gemaak het om God se koninkryk te soek nie, en stil te word en sê, Here, laat u wil geskied.
En as jy miskien vandag dink, hoor jy, ek kan nie meer verder nie, hou net vas in dit wat ons vandag hier leer, dat God se koninkryk bestaan en dat hy in beheer is. Nou ek weet ook as van julle daar buite en ek het dit ook lank beleef, waar mense vir jou vertel, die dag wanneer jy jou hart vir die Here gee, die dag wanneer jy Jesus begin volg, maanskyn en rose, hoorie, die dinge raak net reg, plain sailing, en ek wil vir jou sê, ek is jammer hulle dit vir jou gesê, want dit is nie so nie, dit is nie hoe die koninkryk van God werk nie, en as ons die Bybel lees, gaan ons begin sien, maar dit is nie so nie, dit is eintlik 'n leuen, maar ek dink die persoon wat dit gesê het eintlik uit 'n mooi hart probeer sê, soek eers die koninkryk van God. Want die koninkryk van God werk anders, en dit lyk anders, en dan wanneer jy dit verstaan, wanneer jy die koninkryk van God grasp, dan lyk dinge eintlik beter. Jou omstandighede is miskien nog steeds rof en grof, maar jy kyk anders na dit, en dan voel dit amper beter, maar dit is nie noodwendig 'n gelyke pad nie. As ons na die Bybel lees, sien ek dit eintlik bitter min. Sien ek bitter min waar gelowig is, mense Jesus gevolg het, en alles was net goed, en alles was net reg. Maar ons begin daai prentjie skep, dis hoe ons koninkryk opwerk en opteken, en jy kyk 'n seepie, en my man kan, en my man moet nou sulke goed kan doen, en hy moet die goed kan ophang, en ons skep 'n koninkryk van hoe goed moet lyk, hoe 'n huwelik moet lyk. Daar's 'n klomp mense wat aan goed verslaaf raak, want dit skep hulle prentjie van hoe die high life en hoe dinge moet wees. En Jesus sê, my koninkryk, soek dit eerste. En as jy vandag, die feit dat jy hier ingeskakel is, die feit dat jy hierna kyk, wys vir my eintlik jy het meer geloof as wat jy self dink. Want sien, ons begin verwag God moet goed doen, hy moet dinge regdraai, en hy doen dit, maar nie volgens ons weer, en ek weet hoekom ons so dink. Ek weet hoekom ek en jy baie keer dink, hoorie maar, as God is, dan moet hy ons nou hierdie wêreld kan omdraai, hy moet COVID nou kan stop, hy moet my besigheid, want hy kan dit doen, en ons het 'n verwagting. Ek hoor dit wanneer mense bel, en wanneer hulle e-pos skryf, hulle verwag, die predikant moet nou bid, en dinge moet dadelik verander. Daar's 'n verwagting, en is nie omdat jy 'n valse verwagting het nie, God kan enigiets doen, maar sien, wanneer dit in sy koninkryk is, in sy wil is. En die rede hoekom ons dink goed kan net so verander, is want ons lees die Bybel. Ons sien goed gebeur. Hier's byvoorbeeld Matteus 12 vers 22. Hulle het toe 'n man wat in die mag van 'n bose gees was, na Jesus toe gebring. Die man was blind en stom. Jesus het sy gebrek genees, sodat hy weer kon praat en sien. Hoe wonderlik is dit, jy dink ek het dit nodig. Ek het nodig dat God my aanraak en dat dinge verander, en dit is wie hy is, dis wie God is, dis wie Jesus is, dis hoe die Heilige Gees die drie eenheid saam werk. En ek het spesifiek hierdie storie gekies met 'n man wat nie 'n naam het nie, wat nie so bekend is nie, sien, want al die ander dele in die Bybel wat ons ken waar Jesus wonderwerke gedoen het, het ons klaar ons eie beeld geskep. En ons begin sê, ja maar okay, ek is soos daai vrou, of ek is soos daai man, so Jesus moet my so aanraak, en hy sê nee. God se koninkryk, God se wil, op sy manier, op sy tyd, elkeen is anders. Maar hy kan hierdie doen. En ons sien klomp keer in die Bybel, waar Jesus siekes genees, blindes laat sien, dowes laat hoor, dooies laat opstaan, waar hy koninkryke herstel, mure herbou. En wanneer ons dit sien, dan begin ons dink, maar hoekom is my wêreld onderste bo? Hoekom het hy my nog nie genees nie? Hoekom het dinge nog nie vir my reg geraak nie? Ons begin op ons eie koninkryke fokus. 'n Simpel ding, ons kyk hoeveel followers ons het op Instagram en Facebook en YouTube. Kan jy hoor hoe verkeerd is daai sin? Ons het followers, ons is veronderstel om Jesus te volg, maar dis hoe dit net inglip in 'n wêreld. So subtiel raak ons koninkrykies, en ek hou van hoeveel likes ek het, en ek hou hoeveel mense my volg. En Jesus sê, tot julle nie die koninkryk van God eers gesoek het nie, kan ek nie al hierdie goed vir julle gee nie, ek wil vir julle al hierdie goed gee, alles waaroor jy bekommerd is, eet, slaap, drink, alles, maar eers die koninkryk van God soek. Sien, as ons die Bybel begin lees, en dis 'n simpel beginsel, 'n eenvoudige beginsel, dis iets wat jy volgende week se diens nie moet mis nie, waaroor ons praat oor hierdie klein beginsel van lees in jou Bybel, gaan ek en jy begin agterkom. Maar die koninkryk van God was nog altyd anders. Die koninkryk van God was nog altyd nie soos wat ons dink dit moet wees nie. En as jy dit eers begin lees, dan verras dit jou nie meer nie. Dan is dit eintlik opgewondenheid wat loskom, wat dink, wow, ek kan eintlik begin sien, hierdie ding wat nou sleg lyk, God kan dit omdraai. Hierdie dinge wat nou moeilik gaan, ons gaan nou deur 'n harde tyd as gesin, maar ek het hoop, ek het 'n verwagting dat hierdie ding ons gaan terugkyk en sien hoe God ons kom verander het. Kom omdraai het en sien Hollywood en flieks en TV, het skep 'n valse beeld baie keer by ons. Dat alles net goed gaan, alles net mooi gaan, maar as jy die Bybel gaan lees, ek bedoel Josef, hy is 17 jaar oud en sy broers gooi hom in 'n put. Dis 'n man wat
sy pa het God geken, ek bedoel daar was godsdienst, daar was geloof, daar was 'n verhouding met God, en dan word sy broers gooi hom in 'n put en hulle verkoop hom op 17 jaar oud, al sy drome aan skerwe. Bang en vrees en al die goed, hy weet nie hoe die toekoms gaan uitwerk nie, sy wêreld is onderste bo. Daniël, 'n man wat openlik God erken, hom aanbid, word in 'n leeukuil gegooi, vir dit wat hy glo. Sien, ons dink, nee, as hy 'n Christen is, dan moes hy nie eens in die leeukuil gewees het nie. Maar God sê, my wêreld werk anders, want ek gaan hierdie goed ook gebruik, om my naam te verheerlik. Noag, 'n ou wat op 'n hoë ouderdom 'n ark moet bou, 'n boot wat mense nog nooit sy gelyke gesien het, en hy moet vir jare die bespotting van mense aanvaar, en aanhoor, oor 'n ding wat hy nog nie heeltemal self verstaan nie. 'n Koninkryk van God wat groter is, wat sê, Here, ek bou hierdie ding uit gehoorsaamheid, maar ek verstaan nie heeltemal wat hier aangaan nie. Ek bedoel, so kan ons aangaan, Abraham moet op die ouderdom van 100 eers 'n seun kry, hy wag sy hele lewe lank om 'n nageslag te hê. Hy het die belofte van 'n nageslag, en dan eers op 100, dan kry hy die seun, en dan toe die seun 'n tiener is, Isak 'n tiener is, toe moet hom weer gaan offer. Nou daar's baie mense wat voel, hoorie, hulle verstaan dat wanneer jou kind 'n tiener is, jy hom wil offer, I get it, hulle weet waar Abraham is, maar dis nie wat hier gebeur nie. Weer eens is hy net gehoorsaam aan dit wat God hom na toe roep. Moses het 'n belofte oor sy lewe, as klein seentjie word hy gespaar, waar almal doodgemaak word, en dan op 40-jarige ouderdom moet hy vlug vir sy lewe, vir 40 jaar is sy wêreld onderste bo. En dan op 80 kom God, en hy ontmoet hom weer, en hy sê, ek het 'n groot plan met jou, jy moet my volk gaan red, my koninkryk. Sien, God se koninkryk, as ons die Bybel begin lees, en stil sit by die goed, is nog altyd onderste bo. Want sien, God is nie van hier nie. Ons is in hierdie wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. Paulus, dis 'n ou wat sy lewe omgedop was, hy het eers 'n lewe gehad, onderste bo, as ons nou daarna kyk, Christene vervolg, en jy dink, jou fabel, hoe kon jy dit doen? Maar dan 'n ontmoeting met Jesus, en hy word met blindheid geslaan, en wanneer sy oë oop gaan hy geestelik ook oop, en Paulus se lewe is omgedraai. Nou jy sal dink, iemand wat so 'n radikale draai in sy lewe het, dinge moet goed gaan vir Paulus. Paulus word met klippe gegooi, Paulus word met stokke geslaan, slange pik hom, hy ly skibreek, soveel goed gebeur, en ons prentjie van, hoorie, maar as ek 'n volgeling van Jesus moet alles net goed gaan, word heeltemal omgedop. Sien, nog altyd was God se koninkryk anders. Ons het die geskiedenis. Ons kan dit lees en dink, okay, maar ons weet ten minste gaan Paulus dit oorleef, ons weet hier gaan gebeur, ons weet daai ou gaan gesond word. Ons kan nou na die geskiedenis kyk, maar sien, die koninkryk van God bly nog steeds aangaan, van daardie tyd of nog reg deur, so niks het verander nie. En God se koninkryk is groter. Josef eindig op tweede in bevel. Hy's in beheer van al die kos in 'n land, toe daar hongersnood is in die wêrelde om hom. En hy kan sy broers en sy pa en almal help. Sien, God se koninkryk word reggedraai. Dit is reggedraai, en hy kan dan terugkyk en dink, wow, hy sê vir sy broers, God het dit so beskik, julle moenie sleg voel nie. Dit was God se plan van die begin af, God se wil, God se koninkryk. Daniël kom uit die leeukuil uit, ongeskonde. En daardie koning van daardie tyd, wat ook sy eie koninkryk opgebou het, sê, nou sal almal in hierdie land die koning van Daniël aanbid. Vir God aanbid, sien God se koninkryk, hy weet nog altyd wat gebeur, en hy bly nog altyd in beheer. En dis dieselfde met Abraham, 100 jaar het hy sy seun, en Isak word groot, en 'n klomp nageslagte kom daar uit, waarvan ek en jy ook deel was. Maar sien, wat vandag gebeur met my en jou, het ook met Jesus se disippels gebeur. Ons raak vasgevang in ons koninkryk, en dit wat ons nou wil hê, dit hoe ons die prentjie sien uitspeel, en dit voel vir ons, als wat die Bybel vir ons sê, voel vir ons onderste bo vir hierdie tyd. Die disippels, Jesus vertel vir hulle, julle, ek gaan sterf, maar dan gaan ek 3 dae later weer opstaan, en dan kom die koninkryk van God, en hy verduidelik vir hulle, maar hulle is vasgevang in hulle eie koninkryk, en wat hulle wil hê. Selfs Jakobus en Johannes se ma kom op 'n stadium na Jesus toe, nadat hy weer vir hulle vertel het, dis so die koninkryk van God werk, is ek moet sterf, sodat almal gered kan word. En dan kom vra sy om 'n vraag, sy wil met hom praat, Matteus 20:21, hy vra, wat kan ek vir u doen, vra hy vir haar. Sy sê vir hom, beloof my dat hierdie 2 seuns van my in u koninkryk langs u mag sit, een aan die regterhand en die ander een aan die linkerhand. Nou ons wat hier 2000 jaar later hierdie teks lees, dink, Tannie, dis daarom onderste bo. Tannie, kan ons nou nie dit vra nie. Weet jy nie dat Jesus nou gesê het hy gaan sterf? En sien, ons kan nou terugkyk en dink, dis onderste bo, maar dis presies ek en jy. Ek en jy, wanneer ons nie die koninkryk van God elke dag soek nie, en hoor vir my, ek is deel daarvan, ek het verlang nie op hierdie so aandag gegee nie. En Jesus sê, hierdie is belangrik, wanneer ons eers dit besef, gaan ander goed in plek val, gaan die wêreld vir ons begin draai, en ons begin sê,
Hoorie, maar nou leef ons in God se wil. Nou leef ons saam met hom en alhoewel dit moeilik gaan, het ons hoop, het ons seën, het ons oorvloed, het ons alles wat ons nodig het en nog meer. Sien, wat Jesus hier vir hulle sê, hy sê, hoorie, julle sal nie die lydingsbeker kan drink wat ek gaan drink nie. Julle gaan nie kan deurgaan waardeur ek gaan nie, maar soek allereers die koninkryk van God. Hoe vreemd is dit nie dat hulle verwag het dat Jesus 'n swaard gaan optel? Hoe vreemd is dit dat hulle verwag het, hy gaan op 'n perd inkom en net 'n bohaai maak, want dis nie wie hy was nie, en al die tyd wat hy saam met hulle was, maar dit het hulle koninkryksprentjie begin vorm. Selfs toe Jesus gevange geneem is, geslaan word, gemartel word, deur die skrifgeleerdes en die Jode wat hulle hom ondervra, hoor hoe antwoord hy hulle in Johannes 18:36. Hy sê, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie, antwoord Jesus. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my onderdane geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer sou word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Hy sê, dis nie van hier, verstaan julle nie, julle denke is omgedop, julle denke is onderste bo. Hy sê, my koninkryk is nie van hier nie, God se koninkryk is groter, en God is in beheer, en daarom dit waardeur ek nou gaan, al maak dit nie sin nie, al lyk dit onderste bo, die koninkryk van God bly in bewind en bly in beheer. Selfs daar sê Jesus, my onderdane sou geveg het. Selfs daar antwoord hy eintlik sy disippels en sê, hoe was julle prentjie van my so verkeerd? Want dis nie wie ek is nie. Die koninkryk van God is onderste bo vir julle, maar hy's reg vir my, want ek weet hoe dit lyk. Sien, van ons raak opstandig. Van ons begin rebelleer en ek sê nie, hoor jy moet maar net weet, jy gaan vir altyd swaar kry, jy gaan altyd arm bly en jy gaan, dis nie wat Jesus hier kom sê nie. Hy sê, soek allereers die koninkryk van God. Maak dit jou beginpunt, maak dit jou dryf, soek dit met alles binne in jou, dan gaan jy sien hoe jy anders oor ander goed begin dink en sien. En jy gaan begin sien hoe Jesus oor en oor vir my en jou dinge vertel. Ons voorberei op die tyd wat kom. Dan kan ons begin oop-raak vir profetiese woord. Dan kan ons begin, wanneer God praat, kan ons begin, want sien nou selfs wanneer ons profetiese woord kry, wanneer ons iets raak lees, dan ons skuif dit een kant toe, want dit maak nie sin in my koninkryk, in my wêreld, in my lewensbeskouing nie. Hy sê, soek allereers die koninkryk van God. Dit is interessant hoe ons gemaklik is met sekere onderste bo gedagtes. Dit is interessant hoe ons okay is daarmee dat ons Paasfees vier, dat Jesus aarde toe moes kom en vir ons sonde sterf. Want dit gaan oor my. Ek word bevry en ek is bly en ons is okay daarmee. Maar wanneer hy iets van ons vra, dan is ons nie gemaklik daarmee. Nee, nou gooi my wêreld onderste bo. Sondag nou kerk op TV kyk. Ja, die wêreld het hierdie ding op ons gegooi. Dis nie wat ons wil hê nie, maar ons kan nog steeds oor God praat. Ons kan nog steeds in sy skrif indelf. Ons kan nog steeds die koninkryk van God uitbrei. Ons sit nie passief nie. Ons moet leef. Dit is vir my altyd interessant hoe mense, wanneer hulle deur 'n rowwe tyd gaan, God die skuld gee. Hoe hulle wanneer iets gebeur sê, ja, ek is kwaad vir die Here, hoor, en ek het met hom gestoei, ek het 'n harde gesprek met hom gehad. En ek dink, weet jy met wie jy praat? Weet jy hoe almagtig en groot is hierdie God, 'n liefdevolle Vader wat jou nie straf nie, wat nie besig is om jou 'n les te leer en sê, ja nee mannetjie, jy was 2 Sondae laas in die kerk en jy skuld my al 'n hele loaf en 'n liter sap, so lank laas het jy nagmaal gehou. Dis nie wie God is nie. Hy sê, my koninkryk is groter as die denke waarin jy is. Maar ons is gemaklik met sekere goed. Ons is gemaklik daarmee dat God sy koninkryk, dat Jesus sy goddelikheid prys gee en aarde toe kom. Maar ons is nie gemaklik om ons gemak op te gee nie. Nee, dan dra ons wêreld onderste bo. Hoor net Filippense 2 vers 5 tot 9. Hy sê julle gesindheid moet soos Jesus Christus in wees. Alhoewel hy self God was, het hy nie vasgeklou aan die goddelikheid wat hom toekom nie, maar hy het dit prysgegee. Hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder, deur tot die dood toe gehoorsaam te wees. Ja, tot die kruisdood toe. Daarom het God hom ook tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam. Jesus het geweet hoe die koninkryk van God werk, daarom kon hy eintyd volhou. Selfs toe hy bang is in die tuin van Getsemane, wat sê, Here, laat hierdie lydingsbeker verby my gaan, het hy geweet God se koninkryk is groter. Hy het geweet, sy Vader gaan hom omdraai, gaan hom verhef, hy gaan hom weer uit die dood uit opwek, daarom kon hy deurgaan hiermee, maar sien hy die koninkryk van God eerste gesoek. Maar hy gee sy goddelikheid prys en hy word mens. En dan gaan hy nog 'n tree verder en hy verneder homself tot die kruis toe onskuldig. Craig Greenfield het dit so mooi opgesom. Hy sê, when Jesus left the most exclusive gated community in the universe to live with the people he loved and gave his life for, he turned everything we know and believe about life on its head.
Dit is so goed. Hy draai alles om toe hy dit gedoen het, toe hy aarde toe gekom het, vir my en jou. En ons is okay met daai deel. Ons aanvaar daai omgedraaide deel. Ons aanvaar daai onderste bo dat 'n goddelike krag mens word. Maar ons is nie bereid om van klein gewoontetjies af te sien nie. Ons is nie bereid om die ongemak van, hey, ek's nie meer die ou wat so drink nie, ek's nie meer die ou wat so dit rook, ek's nie meer die ou wat so losbandig leef nie, ek's nie die een wat mee al die deals onder die tafel mee doen nie. Ons is nie gemaklik om daai onderste bo wêreld te beleef nie, en te leef nie. En ons mis uit op die koninkryk van God. Ek pleit vandag by elkeen van julle. Ons kan hier staan vir Sondag tot Sondag en praat en skree tot ons asem opraak, maar as ons nie gaan begin die koninkryk van God eers te soek nie, dan mors ons tyd, want ons gaan alles verloor. Wat van 'n beter tyd as hierdie? Daar is nie 'n beter tyd, want ons het gesien hoe koninkryke val. Ons het gesien hoe 'n klomp goed val, maar God se koninkryk bly staan, maar dan moet ons gemaklik raak en God se koninkryk beter leer verstaan. Nou jou vraag miskien, hoe kan ek dit beter verstaan? En ek het laasweek het gesê, wanneer jy niks van die Bybel af weet nie, kom jy terug na een vers toe. En wanneer jy alles van die Bybel af weet, kom jy terug na dieselfde vers toe. En dis Johannes 3 vers 16. Wat sê, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dis onderste bo. 'n Pa wat sy enigste seun gee vir sondaars. Dis crazy, dis onderste bo, dit maak nie sin nie, maar ons is gemaklik daarmee. En sien, dit bring vir ons vryheid. Dit bring vir ons lewe. Dit red ons uit die dood. Maar hoe kan ons dan net dele van die koninkryk wil hê? Sien, ons moet die hele koninkryk van God in totaliteit, wat ons nie eers kan verstaan of begryp nie, moet ons aanvaar. En ons moet dit soek met alles in ons wese. Ons moet dit soek in die oggend as ons oë oopmaak, moet ons in hierdie boek indelf. In die aand wanneer ons gaan slaap, deur die dag moet ons 'n kamer deur toemaak. En mense moet sê, dis bietjie onderste bo dat jy lunchtyd alleen wil wees. Ek wil net die koninkryk van God soek. En jy gaan nie super spiritual en weird en vreemd wees nie. Jy gaan besig wees om jou wêreld om te draai soos wat hy moet wees. Jy gaan ander mense se wêreld omdraai. Sien, dis wat Jesus gedoen het. Oral waar hy gekom het, het hy mense se lewe omgedoop. Het hy mense verander, dis wat gebeur het. Ek bedoel, 'n vrou wat aan oorspel betrap is, wat teen die wet is, reglyn teen die wet, en almal sê sy moet gestenig word, en hy kom draai dit onderste bo, en hy sê, ek oordeel jou nie. Sien, hy draai dit onderste bo. Iemand wat blind is, maak hy gesond, hy smeer modder aan hulle oë, en hulle kan sien. Iemand wat melaats is, maak hy genees. Iemand wat vir 38 jaar lank se bad verlam lê, genees hy. Vriende wat 'n ander vriend deur 'n dak sak, wat net so 'n bietjie geloof het, soos 'n mosterdsaadjie, en ons praat volgende week oor dit, kom en hy draai daai persoon se wêreld om, en ek weet dis waarna jy smag. Ek weet dis waarna ek smag, is 'n omgekeerde wêreld. Here, draai goed net dat dit beter raak, maar dit kan beter raak wanneer ons die koninkryk van God verstaan. Want dan raak ons verwagting anders. Sien, Jesus het hierdie besef. Jesus het hierdie geweet, en toe sy disippels hom vra, hoe moet ons bid? Hoe moet ons hierdie wêreld anders sien? Hoe moet ons hierdie wêreld sien soos wat U sien? Toe leer hulle in Matteus 6 vers 9 tot 10. Hy sê, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Wanneer laas het jy dit gebid? En wanneer laas het jy dit bedoel, dat U koninkryk kom? Sien, ons raak bang met dit, want ons is bang ons moet iets prysgee. Ons raak bang vir dit, want ons is bang, ons gaan iets moet stop. 'n Gewoontetjie moet een kant toe skuif, nie meer die soul of the party wees nie, jy kan nog steeds die soul of the party wees, jy het nie al die ander goed nodig nie. Wat 'n beter tyd is nou om te sê, Here, laat U wil geskied. Laat U koninkryk kom. Dit vat baie om dit te bid, maar om dit werklik te bid. Jesus bid dit, en sien, hy leer hulle dit, maar hy leef dit ook. In sy donkerste oomblik. In sy oomblik van angs, waar hy bloed sweet, waar hy regtig angstig raak, waar hy mens is, waar ek en jy is, en hoor vir my, hierdie is nie, hoor die Christene moet net 'n glimlag op hulle gesiggies plak, en aangaan met die lewe, en lyk net vrolik altyd nie. Die een wie ons volg, was self bang. En dit gee my hoop. Dit gee my hoop, dat wanneer ek bang raak, weet ek, hoorie, maar ek is ook soos Jesus. Maar dan soek ek die koninkryk van God, en dis wat Jesus gedoen het. Hy het dit nie net gesê nie. Hy het nie net vir die disippels gesê, dis wat julle moet doen nie. Hy leef dit in Markus 14:36. Toe hy daar in die tuin is, net voor hy gevange geneem word om gekruisig te word, het hy gesê, Abba Vader, alles is vir U moontlik. Neem hierdie lydensbeker van my af weg.
moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat U wil. Jesus het die koninkryk van God verstaan. En hy het besef, al gaan ek nou deur pyn, al gaan ek nou deur dood, ek glo in my Vader. Ek glo dat die koninkryk van God groter as hierdie is dit waardeur ek nou moet gaan, en daarom hou ek aan om hom te volg. En wat was die eindresultaat? 'n opgewekte lewe. 'n nuwe lewe, 'n Jesus wat opgewek is, wat die wêreld kom verander het, onderste bo kom draai het, nie net vir die disippels van daardie tyd, maar vir my en jou. Nou het ons hoop op 'n ewige lewe. Nou het ons hoop om die wat al reeds gesterf het, weer te sien eendag in die huis van die Vader. Sien, die disippels het eers toe hulle hierdie snap. Na die opstanding, toe besef hulle die koninkryk van God is groter. Toe gaan dit nie meer oor hulle koninkryk, en toe is hulle bereid om hulle lewe af te lê. Hulle het gesterf vir dit wat hulle geglo het. Hoekom? Want hulle het besef die koninkryk van God, alhoewel dit onderste bo lyk vir ons op aarde, is dit die koninkryk om te volg, is dit die koninkryk om na te jaag, is dit die koninkryk om te soek. Jesus het alles kom verander, vir my en jou. En hy verander dit vandag nog. Hy raak vandag nog mense aan, hy raak vandag nog besighede aan, hy raak vandag nog harte en huwelike en verstande aan. Hy raak ons vandag nog aan en hy draai ons wêrelde om, maar ons moet die koninkryk van God eers soek. Maar ek en jy kan vandag in hierdie nagmaal, want sien, want dis wat ons vier. Ons vier hierdie wat eintlik sê, hy het dit kom omdraai. Ons was bestem en ons was op pad na die hel toe, ons was op pad na ewige dood toe, maar hy het dit kom omdraai. 'n God wat niks verkeerd gedoen het. Die seun van God wat rein was, wat sonder kinkel of kabel of sonder enige vlekkie was, het gekom en vir my en jou kom sterf. Sien, is onderste bo, maar dit bring lewe vir my en jou, en daarom moet ek en jy die koninkryk van God embrace. Ek en jy moet die koninkryk van God omarm en sê, ek soek dit, ek wil dit volg. So vandag in hierdie nagmaal, wil jy nie op jou eie tyd, wanneer terwyl Anshin hulle hierdie lied sing, die brood gebruik en vir hom sê, dankie dat U gekom het, dankie dat U goddelikheid prys gegee, dankie dat U U liggaam gegee het, sodat ek die wêreld vandag reg kan sien. Al is hierdie wêreld vol sonde, al is daar haat en misdaad en dood en moord en ekonomie wat val en al hierdie slegte goed, weet ek U koninkryk bly staan. Maar dan wanneer jy hierdie sap drink, om vir hom dankie sê dat hy dit alles kom verander het. Dat hy lewe in ons kom inblaas het, dat hy liefde vir ons kom gee, dat hy net alles kom verander het, sodat ek en jy 'n lewe kan leef in oorvloed. Sien, dit beteken nie aldag plain sailing nie. Beteken nie alles gaan net maklik wees nie, maar wanneer ons deur rowwe tye gaan, kan ons weer die koninkryk van God bly nog steeds staan. En ek werk en ek veg na dit toe, sodat ons almal daar kan uitkom. So in hierdie lied, op jou eie tyd, gebruik die brood en drink die sap, en dank hom dat hy dit kom verander het vir altyd, vir my en jou. Kom ons luister hierna. You surround me, you hold it all. You are with me, you are for me, you are faithful, and you love me. You always will. You called me by my name, and I'm not the same anymore. 'Cause you changed it all. Ooh, your love made me whole. Ooh, and I found my home. Ooh, you're where I belong. You are where just to know you, I'd give my life. Will you teach me to become like you in everything? And I won't fear, 'cause you're on my side, and your delight in me will forever be what leads me on. 'Cause you changed it all. Ooh, your love
it all. And just to know you, I'd give my life. Will you teach me to be calm like you in everything? And I won't feel, 'cause you're by my side. And your delight in me will forever be what leads me on. Jy vra om sommer net jou oor te sluit, Hemelse Vader. Jy het dit alles kom verander. You've changed it all. En ons het niks met dit te doen gehad. Ons kon nie 'n vinger verroer nie. Ons kon nie sê nie, inteendeel ons het net gesê kruisig hom. Maar jy het geweet die koninkryk is groter en al maak dit nie vir ons sin dat hulle onskuldige persoon kruisig nie. Het dit ons lewens kom omdraai. U koninkryk is hoër, u koninkryk is groter. Here, u weet die beste en u weet is hoër as ons in. En dankie dat u deur dit te kom doen het, weer liefde in ons kom losmaak het. Dankie dat u ons kom verander het, ons kom genees het, Here, geestelik. Maar mag harte ook vandag genees, harte wat hard is in oor verhoudings of waar mense seer gemaak het. Waar ander mense se besluite wêrelde omgedop het, waar siekte 'n wêreld kom omgedop het, waar dood 'n wêreld kom omgedop het en mense net heeltemal onderste bo gelos het en sê ek weet nie of ek ooit weer op my voete gaan kom met dit wat gebeur het nie. 'n Man in die huis wat oorlede is, of 'n ma of 'n vrou of 'n dogter of 'n seun, of 'n werk wat verlore is. Here, ons leef in 'n wêreld wat so stikkend is. Maar u koninkryk is staande. U koninkryk is perfek en u sê, bly by my want ek kom julle weer haal. En dan sal almal tuis wees in die huis van die Here. Dankie dat u dit kom verander het. Dankie dat u ons kom verander het vir altyd. En mag ons daagliks u koninkryk soek. En mag ons hierdie gebed bid, laat u wil geskied, laat u koninkryk kom, soos op die aarde, so ook in die hemel. Dankie Jesus vir u liggaam, dankie vir die bloed wat vir ons gestort is, en dankie dat u hierdie wêreld vir ons kom verander het, en ons lewe en ons toekoms vir altyd kom verander het, tot in ewigheid. Ek prys u vir 'n koninkryk wat nie is, soos wat die wêreld dit maak om te wees nie. Ek dank u daarvoor in Jesus naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het, en ek hoop regtig jy kan hierdie deel maak van jou lewe. Ek hoop jy kan die koninkryk van God soek. En ons gaan in hierdie week tydens ons dagstukkies, is hierdie die gebed wat ons gaan bid elke dag. Laat u wil geskied, laat u koninkryk kom. En ek nooi jou uit. Jy hoef dit nie te doen, jy moenie verplig voel nie, maar dit voel onderste bo om 'n paar minute tyd in dit te spandeer, doen dit net elke dag. En laat God toe, laat die Heilige Gees toe om jou om te draai, sodat ons die koninkryk van God eerstens soek, want dan gaan jou besigheid, jou gesin, jou lewe anders bestuur met koninklike beginsels. Ons gaan ook geleentheid gee vir finansiële bydraes, en amper moet ons 'n nuwe kelkie koop, maar hy is nog reg. So hieronder is die bankdetails en Zapper, en ek wil vir jou dankie sê, dat julle so getrou gee, dat julle gehoorsaam is, en dit waarna toe God julle uitnooi en julle roep, dit seën soveel lewens, en dit help ook die koninkryk van God om nader weer aan ander mense te kom, en dankie dat julle so getrou gee. Onthou, Dlou, die kinderkerk en Keerpunt vir ons graad 7's en Stoom vir ons tieners, en dan kuiertyd vir die werkende jeug. Ons almal soek 'n plekkie waar ons kan inval. Daar's ook klein groepe. Soos jy nie in ons gemeente is nie, ons het tot satelliet klein groepe. Jy kan via Zoom of via internet kan jy inskakel en deel wees van 'n groter gemeenskap wat saam die koninkryk van God eers te soek. So gaan kyk op ons app, op Facebook, op ons webtuiste, hy's weer aan die gang. Ons het herders wat bereid is om saam met jou te kuier, en natuurlik als onder beperkings met die maskers, maar ook saam met jou te bid, jou te bel, saam met jou die koninkryk van God te soek elke dag, en dit waar jy jouself nou bevind. So gaan ek hierdie dag nou, of hierdie diens afsluit, en die seën oor elkeen uitspreek. Die Here kom vandag, en hy seën elkeen van ons met hierdie uitnodiging, en sê, aanvaar my koninkryk. Aanvaar dat my koninkryk nie gaan lyk soos die wêreld se nie, en dit voel vir jou onderste bo, maar is eintlik regop. Here, mag ons dit begin sien soos u dit sien, mag ons eie lewens sien soos wat u dit bestem en beplan en gedoel het. En dankie dat ons weet die drome oor elkeen van ons. Here, dankie dat u ons kom seën met die liefde wat u in ons uitstort. Ons prys in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Dankie dat jy saam met ons week na week hier inskakel, en mag jy
hierdie ook gebruik om ander mense mee te seën en dat hulle verstaan hoe die koninkryk van God lyk. En ja, skakel by ons in weer volgende week tydens ons oordenkings en skakel ons indien jy hulp, gebed of net met ons 'n storie wil deel. Ons kuier weer volgende week, totsiens. Baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel het. Ons hoop hierdie diens saam met ons geniet. En as hierdie werklik iets vir jou beteken het, asseblief laat weet ons hoor graag van jou. Ook as jy enige verdere navrae het of gebed benodig, asseblief laat weet ons, stuur vir ons 'n e-pos of skakel ons by die nommer wat nou op die skerm verskyn. Ons wil jou asseblief aanmoedig om positief te bly in hierdie tyd. Hou asseblief aan bid vir ons land en sy mense. Sien jou volgende week. Totsiens.